Goeie sisters, baie welkom by vandag se oordeenking. Die 4 September en hulle ter wille van ons saligheid. Dit val binne die Hebreë raamwerk van die kennis van God. En ons gebruik as basis Calvinse Instituut of onderwysing in die Christelike godsdiens. Vandag uit boek 1, hoofstuk 5, paragraaf 9 en dan ook uit boek 3. Hoofstuk 1, paragrawe 2 en 6. Met die oog hierop lees ons Hebreërs 1 vers 1 tot 14. In die verlede het God baie keer en op baie maniere met ons voorouers gepraat deur die profete. Maar nou in hierdie laaste dae het hy met ons gepraat deur die seun. God het hom Deur wie hy die wêreld geskep het, ook erfgenaam van alles gemaak. Uit hom straal die heerlikheid van God, en hy is die ewe beeld van die wese van God. Hy hou alle dinge deur sy magswoord in stand. Nadat hy die reiniging van sondes bewerkstellig het, het hy gaan sit aan die regterhand van die majesteit in die hoë hemel. Hy is net so verhewe bo die engele as wat die naam wat God hom gegee het voortrefliker is as hulle naam immers aan wie van die engele het God ooit gesê jy is my seun van vandag af is ek jou vader en ook ek sal sy vader wees en hy sal my seun wees en wanneer God die eerstgeborene in die wêreld inbring sê hy aan die al die engele van God moet hom aanbid want die engele sê hy hy maak sy engele stormwinde en sy dienaars vuurvlamme maar van die seun sê hy u troon o God staan vir ewig vas met u koninklike septer laat u reg geskied u het die reg lief en u haat die onreg daarom het God u God u onder groot vreugde tot koning gesalf bo u tydgenote en verder Die here het in die begin die aarde gefestig en ook die hemel is die werk van u hande. Die dinge sal vergaan, maar u bly bestaan. Soos 'n kledingstuk sal alles verslyt. Soos klere sal u dit oprol. Ja, soos 'n kledingstuk sal dit vervang word. Maar u, u bly dieselfde en u jare het geen einde nie van watter engel het hy ooit gesê sit aan my regterhand totdat ek jou vyfhande aan jou onderwerp het is hulle dan nie almal geeste in diens van God wat hy uitstuur om die te dien wat die saligheid gaan beerf nie en dit is ook ons fokus vers 14 is hulle die engele dan nie almal geeste in diens van God nie dienende geeste wat hy uitstuur om die te dien wat die saligheid gaan beerf nie. Niemand sal dit kan ontken dat die engele deur God geskep is nie. Hulle is God se dienaars wat hy aangestel het om sy beveelings uit te voer. Hulle is dienende geeste met die taak om ons saligheid te versorg. Die Bybel leer ons dat hulle bedieners en uitdelers is van God se weldadige aan ons, sy kinders. Hulle waak oor God se kinders. Hulle beskerm ons saligheid. Vir ons saligheid sorg hulle dat geen kwaad oor ons kom nie. Meer bekend is die uitsprake wat betrekking het op Jesus Christus in in hom Die Bybelse uitsprake wat betrekking het op die gelowiges. Psalm 91 vers 11 en 12. Hy sal sy engele opdrag gee om jou te beskerm waar jy ook al gaan. Op hulle hande sal hulle jou dra sodat jy jou voet nie teen 'n klip sal stand nie. Net so ook die Here se uitsprake in Psalm 34 vers 8. Die engeel van die Here slaand sy laer op rondom die wat die Here dien en red hulle. Hierdie uitsprake wys God dat hy die beskerming van hulle wie se bewaring hy op homself geneem het aan die engele opgedraai het. Ons moet dit nie verkeer toeëien asof ons beskerm engele het teen siekte, teen ongeluk en teen misdaad nie. Maar wel, die beskerming van ons saligheid. Om hulle taak uit te voer, stry hulle teen die duiwel en teen al ons vyande en oefen hulle God se wraak uit teenoor hulle wat vyhandig teenoor God se kinders optree. Dit is God se wil om die engele die verantwoordelikheid te gee om ons saligheid te versorg. Daarom kom hulle in die hemelse byeenkomste in die kerk waar die evangelie van Christus verkondig word is vir hulle 'n plek van waarneming. 1 Petrus 1:12 Met die verkondiging van die evangelie in die kerk bewonder hulle die ryeike verskeidenheid van God se wysheid en genade. Kom ons dank God in gebed. Ons Vader Ons dank u dat ons as u kinders baie bevoorreg is. Die leerskare van engele het u in u diens aangestel. Die verantwoordelikheid opgedra om ons saligheid te dien. In beskerming, in bewaring teenoor die vyande en almal wat vyhandig teenoor ons u kinders optree. As ons dink uit Hebreërs 1 waarin u dit laat fokus op Jesus Christus. Die seun in wie ons die volle openbaring ontvang het en hy wat aan u regterhand sit nadat hy die versoeningsoffer gebrin het en dan het ons die engele om ons in Christus te beskerm en te bewaar met hierdie dankbaarheid wil ons ook pleit bewaar ons daarvan dat ons die engele nie as ware ons persoonlike beskerm engele maak teen wat ons reken ons lewens ons sukses ons ideale en drome kan bedreig nie maar dat ons gelei deur die gees binne u raamwerk en binne u wil bly in verband met die engele as u die dienaars ter wille van ons Ons dankie ook vir hierdie week wat na sy einde toe gaan. U wat ons gedra het, versorg het, bewaar het. Ons dankie ook vir 'n naweek waarna ons mag uitsien om bietjie tot rus te kom. Maak u dit dan ook 'n geseënde naweek, veral as u in die naweek die nuwe week laat begin met die rusdag waarin ons mag saamkom om u in u dienste ontmoet verhoor ons in u genade in u wysheid om Christus ontwil amen mag u almal 'n goeie naweek beleef en dit as gawe uit God se hand geniet